Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Klaagliedere 3 vers 22 en 23 sê, dit is die goedertierenhede van die Here, dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Daar is iets aangrypends rondom hierdie skrifgedeelte. En dit is dat dit nie in 'n tyd van voorspoed geskryf is nie, maar nadat Jerusalem vernietig is. Die tempel is weg, die mense is in ballingskap weggevoer. Alles wat God se getrouheid aan Israel verteenwoordig het, is afgebreek. En hierdie skrifgedeelte, wat een van die mees asemrowende verklaringe van hoop in die hele skrif is, het Jeremia heel waarskynlik tussen die rommel van die stad wat afgebreek was, geskryf. Hierdie woorde is nie optimisme van iemand met wie dit goed gegaan het nie. Nee, dit is geloof van iemand wat amper alles verloor het. En toe ontdek het, dat die genade van God nie onder die dinge was wat hulle verloor het nie. God se barmhartigheid en trou is elke môre nuut. Nie wanneer jy dit verdien nie. Nie wanneer jy alles bymekaar het nie. Nie wanneer omstandighede beter is nie. Elke oggend verskyn God met 'n vars voorraad van genade. Ten spyte van dit wat Jeremia om hom gesien het, het hy dit in elk geval verklaar. Nie as 'n gevoel nie, maar as 'n keuse in wat hy geweet het, waar is oor God. Selfs wanneer die omstandighede om hom iets anders verklaar het. Een van die wonderlike dinge omtrent die God wat ons dien, is dat hy 'n God is wat spesialiseer in 'n nuwe begin. En omdat sy genade elke oggend nuut is elke dag 'n vars begin, waar jy jou prioriteite kan herëvalueer, die foute van die verlede kan agterlos, en net weer opnuut wandel in die plan en doel wat hy vir jou lewe het. Here, help my om nie ou dinge in hierdie nuwe dag in te dra, wat u genade reeds bedek het nie. Help my om dit te ontvang, wat u vanoggend vrylik gee. Ek wil nie leef onder die gewig van wat u reeds vergewe het en wat verby is nie. U genade is vanoggend nuut. Ek ontvang dit in Jesus naam. Amen.